Kan ek hier uit? Ek wil nie hê jy moet nie. Maar ek kan as ek wil. Jou besluite het gevolge, Anja. Wat as dit goeie besluite is? Gaan dit goeie gevolge hê? Ons weet nooit wat die toekoms vir ons inhou nie. Ons weet net ek gaan vir altyd hier binne bly. 6205 dae. As asem in liters gemeet kon word, hoeveel van hierdie kamers sou ek vol kon in en uit asem? My asem wasem die glas op en ek maak glaskuns soos rotskuns in hierdie grot van glas waarin net ek pas. My kuns hou nie. My asem ook nie. Niks in hierdie hok hou nie, behalwe die glas self. Daar is net een reël. Moenie die glas breek nie. Ek dink nie dit kan breek nie. Ek sal die vaste van ek kan onthou. Ek wonder of ma van plan is om my hier uit te laat. Ek wonder of ek self hier sal kan uitkom. As die tyd reg is natuurlik. Moet net nie die glas breek nie. Maar ek wonder of dit kan. Ek meen, as Poestertjie se glas kon dit nooit gekraak of gebreek nie en sy het nou goed gedans. Maar die prins het seker nie op haar tone getrap tydens die bal nie. Ma maak my dood as sy my nou sien. Ek kan mos nie dans nie of sokkies toe gaan nie. Ek weet ek kan nie wals as ek net die geleentheid kan kry. Dit kan nie so moeilik wees nie, kan dit? Om net op die prins se tone te trap. Ma? Anja kom nie naby 'n skoolsokkie nie. Ma is net bang vir die goed wat daar gebeur. Sy sê, die seuns oor een poplietjie en dan pop daar ander goed uit. Dan sit nie meer net 'n sokkie nie, maar 'n gevryery. En ma sê almal weet 'n gevryery lei na. Ek mag nie daar praat nie of selfs daaraan dink nie. Ben daar nog 'n kleiner? Wat is jou naam? Sal jy nie graag wil weet nie? Ma weet nie ek het 'n Milzemboenboek nie. Partykeer koop sy nie weer net vir my. Maar nie sonder dat sy die kassier gevra het nie. Mamma, as jy dink mense wat in boekwinkels werk lees, dink weer. Ek het die boek al 4 keer gelees. Die eerste keer was baie vinnig, my hart het geklop en geëcho in die glaskas. Ek was bang ma kan my hoor. 'n Mens droom nogal hier binne. Partykeer weet ek nie of ek wakker is en of ek slaap nie. Alles raak dan dieselfde. Hoe anders is die wêreld buite die glas? Saterdag is die langste dae. Dink ek. Ma stofsuig al van vroegoggend af en dan sal sy ouers skink vir die heruitsending van Ellen DeGeneres. Ek weet ek mag nie vra nie, maar ek doen altyd. Daar's 'n partytjie. Dis vanaand 6:00. Ek hoef nie lank te gaan nie. Ma beantwoord net altyd my vrae met nog vrae. Wie gaan almal daar wees? Gaan haar ouers daar wees? Wat is hulle nommers? Kan ek hulle eers ontmoet? En as sy eers so begin, dan wip ek my sommer, soos altyd, los dit. Ek het al een Saterdag vir 2 ure lank aan een op die spot gedraf. Hier, in my kop. Ek het so gedraf dat hierdie hele ding opwasem. As dit maar net opgewasem kon bly. Ek sou verby ma insluit. Verby die al ewende, blaffende Barbara by die voorhekkie uit tot by daai meisie se huis. Almal gaan daar wees. Behalwe die ouers, ma. Miskien gaan daar mooi liedjies speel. En die meisies gaan kort hulle kort rokkies regtrek sodat hulle nie te veel wys nie. En die ouetjies gaan drankies aandra. Een vir jou, een vir jou. Maar Anja staan opgewas aan een kant en nou alles dop. Niemand mag weet ek is hier nie. Ma sal uitvind en dan sal verder. Maar net een stukkie van hierdie magic potion en ek verander dalk in iets besonders. 'n Unicorn dalk. Ek love unicorns. Hulle is vry. Ek's vry. Vry om te vry en soen om te soen en hou om te hou. Ma draai my nek om en gooi my in die sloot. Veral as sy hoor ek praat van unicorns. Sy dink ons is duiwels. Die meeste Saterdae lees ek tot maar wakker word. Dit voel partykeer asof ma niks anders as ma is nie. Sy raas en sy hou dop. Sy wil dit gedoen en ek moet my so gedra. Ma is maar net ma. Met wie praat jy so? Weet jy wat kom van praat met oudjies? Ek wonder of iemand al saggies in haar oor gefluister het. Of haar hand vasgehou het as dit donker raak. O nee, Anja, daar is nie vir my lewe buite jou nie. Jy is die rede waarom ek asemhaal. As jy iets moet oorkom, dis hoekom jy in die glaskas is. Pas jou op, my kind. Ek het niemand anders as jou nie. Jy weet jou pa. Toe maar. Ek wil jou nie inperk nie, my kind, net beskerm. Ek wil hê jy moet gelukkig wees. Maar ek mag nie eers 'n boyfriend hê nie, ma. Waar kom kinders nou vandaan? Waar kom ek vandaan? Ek kan nie soos 'n blom besny word nie. Daar's 'n mens in hierdie glaskas en ek is besig om te versmoor. Miskien was sy al verlief en dit was nie vir haar lekker nie. Ek kan nie dink dat dit sleg is nie om verlief te wees. Al my boeke laat dit dan so mooi klink. Maar nie ma nie. I'm in love with you, and I know love is just a shout into the void, and that oblivion is inevitable, and that we're all doomed, and that there will come a day when all our labor has returned to dust. And I know the sun will swallow the only earth we'll ever have. And I am in love with you, The Fault in Our Stars, and whatever our souls are made of, his and mine are the same, Wuthering Heights. He was my north, my south, my east and west, my working week and my Sunday rest. Stop all clocks. Every time you happen to me, all over again. The age of innocence. Wanneer ek hom vir die eerste keer sien, is hy verdwaal tussen die gang van sy nuwe skool. Hy sal vra waar die musiekklas is. Sy hare is netjies gesny, sy skoolklere ruik nog na winkel. Sy kuif is besig om plat te val. En in my sak is 'n oop pakkie whiskers van Pouse. Ek sal sy hand wil gooi en die laaste twee stadig in sy mond laat wegsmelt. Hoi, jammer. Ek weet nie waar die wiskundeklas is nie. Hallo, ek sê ek weet nie waar ek is nie. Jy's by die skool. Ek weet. Ek weet net nie waar die wiskundeklas is nie. Jy's net hier. Ja. Dankie weer. Die wiskunde onnie hou nie van laatkomers nie. Waar is sy klas? Om die draai, eerste deur aan jou linkerkant. Die eerste deur aan my. Linkerkant. Jy gaan moet kop hou. Hy praat dis met van lig. Moet jy nie in die klas wees nie. Smink. Is dit altyd so warm? Dis die skoolklere. Ek bloody haat die goed. Soek jy? Nee, dankie. Sy is een van daai tipe. Jy kan nie by my staan, maar moenie laat die wiskunde onnie uitvind jy is sy klassebank toe. Jy sal detensie sit. Gee 'n bietjie af. Waarna luister jy? YouTube. Hold me, thrill me, kiss me, kill me. Ek hou daarvan. Ja, dis okay. Ons raak paddy. Nou, dis nie myne nie. Sorry. Ek het 'n reputasie. As ek weer gevang word, is ek uit die skool uit. So hier's bad news. Stel jy belang? Jy ken nog nie eens my naam nie. Dit het my nog nooit gekeer om met 'n mooi girl te dans nie. So jy onthou. Gaan ons 'n bietjie wiskunde doen na skool? Is jy goed in wiskunde? Ek doen dit toe oor. Help my na skool. Dalk kom ons by mekaar se name uit. ma voorstel. Sy dink mos nie dis nodig dat ek nou al 'n boyfriend kry nie. Miskien sal ek sommer sê sy vriend wat help met wiskunde. In hierdie glaskas sal ons in elk geval niks kan doen wat ma nie kan sien nie. So ek weet nie hoekom sy so worry nie. As die Saterdag so lank raak, raak ma so 'n bietjie aan die drink. Sy nooi een of twee vriendinne van die werk. Hoe gaan maar nou weer te kere? Sy praat alweer oor daai aand. Dis daai aand se skuld dat ek in hierdie glaskas is. Ek wens net ek kon presies weet wat daai aand gebeur het. As ek eendag 'n boyfriend kry, sal ons beurte maak om te praat. Ons sal vir mekaar loer in die klasse. Op die stoepe sal ons hand aan hand stap met ons tasse wat teen mekaar skuur. Op syne staan Anja in Scrabble letters en op myne sy naam in 'n reënboog. Ooh, dalk met 'n unicorn. Ek besluit nog. Ons eerste date sal hier wees. En as hy vra of ons die glas kan breek, sê ek net ons mag nie. Nog nie. Dan klim hy maar versigtig saggies oor en kom sit langs my. Hy praat van Parys en Indië en Ierland tot die klere helder is. Ons lag en ons soen. Hy weet hoe. En ma is nêrens te sien, te hoor of te vind nie. Hy sal vir my 'n boek as geskenk gee. En soos wat ek die blaaie naby bring om te ruik, val daar geskeurde papiertjie onderuit. Ek maak oop by die plek waar die papiertjie uitgeval het. En hy het iets onderstreep. Lees, sê hy met sy sagte lippe teen my oor. Lees hardop dat ek ook kan hoor. I have something I need to tell you, he says. I run my fingers along the tendons in his hands and look back at him. I might be in love with you. Well, I'm waiting until I'm sure to tell you, though. That's sensible of you, I say, smiling too. I feel his laughter against my side, his nose sliding along my jaw, his lips pressing my ear. Maybe I'm already sure and I just don't want to frighten you. Then you should know better. Fine, he says. Then I love you. Hoekom laat jy my hierdie goed lees, ma? Laat my dink dat daar sulke mense daar buite is. Miskien kan ek saam met hulle daar wees. My hart weer galm in die klas as ek lees van man soos hy. Hey, is jy reg vir vanaand? Sorry, Pop. Ek kan nie vandag nie. Jy het gesê jy kan nie. Dis voor ek weet van die kuier. Dit kan ons wag of hoe. Wanneer laas het ek en jy iets saam gedoen? Ek sien jou dan elke dag by die skool. Voor skool, in die klas, pouse, na skool. Is dit nie genoeg nie? Dit is nie 'n verhouding nie. Ek mag jou nie sien voor skool, in die klas, pouse of na skool nie. Hoekom nie? Want nie een van ons sal geskort word nie. Jy is op die laaste waarskuwing, of het jy dalk vergeet? Kom maar saam met my vanaand. Dan is ons mos by mekaar. Nee, ons het al lank oor die afspraak gehad. Kanselleer dit en kom saam met my. Ag toe, asseblief. Sorry Pop, ek kan nie. Kan nie of wil nie. Jy weet ek wil by jou wees. Net nie vandag nie. Ag, Pop. Hoeveel maande is dit nou al? Wat? Hoeveel maande is ons nou al saam? Jy weet nie. Maak dit saak. Dit maak saak vir my. 2. 3. Jy's nou as vers. Dis al 3 maande en 5 dae en nog net een keer. Een keer. Nou Wat jy so needy? Ek wil net saam met jou tyd spandeer. Ek's nie lus om saam met jou ouers vanaand te kuier nie. Ek's moeg daarvoor om hulle te probeer te impress. Nie dit sê nie, Ingrid, kyk vir my. Kyk vir my as ek met jou praat. Ek is lief vir jou. Dit is al wat saak maak. Ag, asseblief. As jy regtig lief was vir my, sou ons al lankal. Ek gaan nie meer praat nie. Ons gaan nie weer beklei. Wat sê jy nou uit? Ek weet nie. Ek moet gaan. Dink daaroor. Henry, wag. Ek is lief vir jou. Ek is net nog nie reg nie. Ja. Asseblief. Daar's 'n kraak hier agter. Onder in die hoek. Ek weet nie regtig wie se skuld dit was nie. Myne of ma se. Sy dink ek weet nie van hom nie, maar wanneer sy vir my kyk, is dit die eerste plek waarheen haar oë skiet. Kyk of dit nie oornag groter geword het nie. Wonder seker hoeveel tyd daaroor is. Ek weet van die kraak en ek hou dit ook dop. Die ding omtrent kinders wat groot word met 'n ma wat alles sien, is dat sy later aan ook niks meer mis nie. Ek wil gaan vir my leerlinglisensie hierdie week. Kan ek? Ma sê daar is nie genoeg geld nie, maar ek sê ek het genoeg. Ek spaar al 'n rukkie. Ma sê dis moeilik om 'n afspraak te kry, maar ek gaan ons nie probeer nie. Die paaie is te gevaarlik. Ek is so kwaad dat my trane 'n vuurpeloton op die rand van my ooglede maak. Reg om wie ook al vir my kyk, te skiet. Wanneer gaan ek ooit leer as ek nie nou leer nie? As die paaie dan so gevaarlik is, waarom stap ma nie werk toe nie? Seker bang sy word aangeval om elke hoek en draai. Alles is mos gevaarlik. Die duiwel is mos 'n brullende leeu. Ek gaan nog eendag in haar kar klim en ek gaan reguit deur hierdie hekke ry. Sy kan my so kwaad maak. Ek is nie meer 'n kind nie. Ek wens hy wat vir my die maan wil nader trek, kom staan in ons tuin en sing vanaand, dat hy vir my sal asemhaal. In die glaskas, waar my asem die glas sal basem, en ek glaskuns soos rotskuns maak in hierdie grot van glas waarin net ek pas. My asem hou nie. Maar dalk doen sy nie. Die uitsig is ongelooflik. Ek wou al lank al hierheen gekom het. Almal praat van die spot. Was jy al hier? Een of twee keer. Seker nie op jou eie nie. Die maan is vol vanaand. Dit gaan kom reën. Sal jy dans in die reën? Jy's 'n regte meisie. Sorry. Het ek iets verkeerd gedoen? Nee. Jy gaan bietjie vandag. Ek het jou gesê ek het nog nie. Ek het jou geskenk gebring. Dis nie iets groots nie. Dis sommer net. Sommer net is perfek. Jy het gesê jy hou van perde. Die een het net 'n oorring. Dis mooi, dankie. My ma het my geleer mens sê dankie. Dankie. Ag, toe nou kom. Is dit al? Nee, au. Ek gaan hom nooit kan ontmoet as ek nie kan uit nie. Ek moet 'n plan beraam. Dis net 'n paar hardhoue, 'n paar gewigtige stampe, een of twee groot skoppings. Moenie die glas breek. Kan ek hier uit sonder om die glas te breek? Wie ook al aan die jong gedink het, is 'n sekssadis! Facebook. Notifications, two people liked your status, scroll, scroll. What friend request? View profile, scroll, scroll. Accept friend request. Hi, Hi, hoe gaan dit? goed en jy? Lekker. Wat maak jy? Ek's in die bed en jy? Ek ook. Is bietjie koud vanaand. Ma? Dis warm hier by my. Waar bly jy? Dis my geheim. Geheimsinnig. Ek like. Waar bly jy? Wys my joune. Dan wys ek jou myne. Wys my joune, dan wys ek jou myne. Hy het gepraat van ons huise. Nee? Ek wens ek kon vir ma vra wat hierdie beteken. Ek moet moet skelm wees. In my kop sit ek nog laat aand in Swift. Snapchat, WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, herhaal. As ma my vang. As sy die boodskappe lees. Jy kan dit mos delete, Anja. Maar hoekom wil jy? Kyk het vir jou boodskap gestuur. Het jy sy foto gesien? Daar's niks verkeerd met sy hande teen jou glaskas nie. Dis net merke. Ek kan skoonmaak. Ma sal nie eers weet hy was hier nie. Weet sy wil oorklim en langs my kom sit. Die aand raak laat. Anja sit en tik onder haar kombersie. Duime tik, Duime sê, Duime dans, duime ywer, duime scroll. duime like. duime draai die duiwel En rond. duime wil hom myne wys en vra vir hy vir my. 'n Message van ma vra waarom ek so laat online is. En ek lieg. Ek was op pad om vir ma 'n duim te stuur. Kan ek 'n bietjie water kry, ma? Ek is dors. 'n Boodskap. Duim, Duim, duim. Duime, duime. duim, stuur. Imagine ek trou. Die tema glas. Ek in my kantrok met my glaskoene. In 'n kerk van glas waar die lig van alle kante af instroom. Glas oorbelle wat so strane aan my ore hang. Ma is genooi. En miskien kan pa ook daar wees en ma sal hom vir my uitwys. Ek sal dan innag voordat ek ingestap kom. En as die diens verby is, tel elkeen 'n klip op. 1 2 3. Cheese! Glas wat breek. Glas oral. Ons dans skaalvoet op die glas totdat ma se voet op een van die stukke glas gly en sy steke moet kry. Daar's nie bloed nie. Ma bloei nie. Die breek van die glas was maar net die begin. Die skoene moet stikkend. Die oorballe moet bars. Jy is stil vandag. Wat moet ek sê? Vertel my iets. Soos wat? Is jy in die reg lewe ook so mooi soos op jou foto's? Ek weet nie. Jy gaan dit maar vir my moet sê. Stuur vir my 'n selfie. Nou, Ja. OK. Stuur jy eers. Wat? 'n Foto. Soek jy 'n stoute een? hoe oud is jy? Vir my om te weet en vir jou om uit te vind. Geheimsinnig. Like jy dit? Miskien. Miskien hou ek van jou. Jy ken my dan nie eers nie. Jy is regtig baie mooi. Ek hou van 'n meisie wat baie lees. Wil jy weer ontmoet? Ek is jammer die sokkie was so kort. Maar so was die aand lekker. Ek het die DJ gelaat. Wat jou van plan laat verander? Gaan ons die hele aand praat? Ons hoef nie. Het ek iets verkeerd gedoen? Nee, dis sommer niks. Is jy seker? Dis mos wat jy wil hê. Weet jy, Ek het vergeet. ons kan nie dit doen Ek sonder. sal versigtig wees. Relax net. Ek is nie so op nie. En jy gaan te vinnig. Dis soos wat jy wil hê. Asseblief. Ah, asseblief kan ons ophou. Ontspan. Ek is nog nie reg hiervoor nie. As jy regtig lief is vir my, sal jy my vertrou. Nee, ek wil nie. Los my. Laat my gaan. Ek wil nie. Los my. hart nie seer nie. Wat die glas nie breek nie, gaan Anja nie keer nie. Ma klap my laat ek trek. Ek het van gelieg. Facebook vrou. En dit so reg onder haar neus. Nou ruik sy rot. Sies Anja, jy is mos van glas gemaak, nie plastiek nie. En nou smelt jy van hulle boodskapie. En wie sy nogal? Weet nie mami, ek noem hom sommer hy. Kyk ma. Hy was so groot gepraat van foto's. Stoute foto's. Waarheen sal ek dan heen gaan van mami af? Of waarheen sal ek vlug? Jy het my voorgeboorte in hierdie ding gevorm. My 6205 dae reeds in jou boek opgeskryf. Ek moet uit, ek moet uit, ek moet uit! Stel jy belang? Jy ken nog nie eens my naam nie. Dit het my nog nooit gekeer nie. Ek stel belang. Jy gaan nog my naam skree. Jy kan my nie keer nie. Ek stel nie meer belang nie. Ek dink haar naam moet Anja wees. Ek kan jou nie keer nie. My asem wasem die glas op en ek maak glaskind soos rotskind in hierdie grot van glas waarin net ek pas. My kuns hou nie. My asem ook nie. Niks in hierdie hok hou nie. Wie ook al in hierdie hok gedink het, is niks anders. Mama?